Op 15 September was 6-jarige Leeana van Wyk van Hannover Park gedurende 'n skietery tussen bendelede in die kop gewond. Haar toestand is steeds ernstig, maar bestendig. Die burger het met haar ma, Louise van Wyk, gesels. Ja, verduidelik soos wat sy doen of hoe sy nou is na die skietery. Sy is, na die skietery is sy eintlik weer soos 'n baby, wat 'n volle toestand. Sy is vol met die brein. Sy kan almal onthou, sy kan vir jou smile. Sy kan haar tong beweeg by die medisyne wat die hospitaal gegee het. Sy sê dankie, Here. En as ek haar vraag, wie dat geskiet, dan kan sy dit vir jou mondelik sê. Wie die persoon is. Wat het gedoen het aan haar. En sy kan baie dinge beantwoord. Sy ken vir amal. Sy weet wie is wie, maar sy kan nie die lekker onthou die name meer nie. Sy kan nie weer amal sy name rera onthou nie. Sy, en ek ook, en sy, sy respond lekker vir my. En hoe voel jy, soos jy gesê het voor, en die dokters het gesê, dit is a miracle. Dat sy so mooi recover na die skietery. Ja, die dokter sê, is a miracle, by die recover van haar, want haar kop was, haar brein was eintlik gesplit uit mekaar, en haar skou was gekraak, haar skou was gekraak, en haar brein was gesplit uit mekaar. En die dokter sou die machine afgesit het? Hy sou die machine afgesit het, as hy dat hy kon gemaakt het. Maar met die laaste dag, die vijfde dag, toe sal hulle sien, die bloeddruk kom een beetje af. En die brein is kom af, is raak so maar net alles mooi. By die vijfde dag, sy net alles mooi kom raak. Hoe is die tension nou in die nouwe park? Die tension in die nouwe park is baie bed. Want die mense wat skiet word opgekomen, en hulle bly kom by die draai, daar wat Leeana geskiet is om die draai, bly hulle inkom om te geskiet op in die patte. Hulle kan ons gaan dit op die mense wat hulle voortzag, man. Gaan dit op die mense wat hulle voortzag, gaan kry hulle die mense op om die pat geskiet, want ons lewe is in veel. Ons lewe is in veel.